Ons vanoggend gaan ons lees uit 1 Korintiërs 12 uit. Dis 'n teks wat julle seker al 'n paar preke iewers al in jou lewe al gehoor het oor. Miskien het julle by katekese, by kindergeloof ook al prentjie geteken oor hierdie teks en julle gaan nou sien waaroor dit gaan. Maar ek gaan op die skerm gaan ek die Bybel vir almal vertaling sit. Maar as jy ander Bybel hier by jou het, lees hom. Wat ook al jy verkies, hierdie een is nou maar net lekker gemaklik en kom ons volg saam op die skerm of in jou eie vertaling en ons hoor wat sê God vanoggend vir ons deur sy woord. 'N mens het een liggaam, maar die liggaam het baie lede. Dele, ja. Daar is baie dele, maar die baie dele is saam in een liggaam. Christus is ook so. Toe ons gedoop is, het hy die Heilige Gees vir ons almal saam een liggaam gemaak. Ons is Jode, Grieke, slawe en vrye mense, maar dieselfde Gees het in ons almal gekom. 'N mens se liggaam het nie net een deel nie, hy het baie dele. Die voet sê miskien, ek is nie 'n deel van die liggaam nie, want ek is nie die hand nie. Maar dan is die voet nog altyd deel van die liggaam. Die oor sê miskien, ek is nie deel van die liggaam nie, want ek is nie die oog nie. Maar dan is die oog nog altyd deel van die liggaam. As die hele liggaam 'n oog was, dink julle die liggaam sou kon hoor? As die hele liggaam 'n oor was, dink julle die liggaam sou kon ruik? Nee. Maar nou het God vir die liggaam verskillende dele gegee. Hy het elke deel gegee soos hy wou. As die hele liggaam net een deel was, dan was daar nie 'n liggaam nie. Nou is daar baie dele, maar daar is net een liggaam. Die oog kan nie vir die hand sê, ek het jou nie nodig nie. En die kop kan ook nie vir die voete sê, ek het julle nie nodig nie. Nee, party dele van die liggaam lyk miskien vir ons swakker as ander dele, maar die liggaam het hulle baie nodig. Ons gaan nou eers net tot daar lees. Maar julle het gehoor, ons het nou gepraat van die oor wat nie die oog kan wees nie, en die oor kan nie ruik nie, en die oog kan nie hoor nie, en die voete is net so belangrik eintlik maar soos die kop, maar al hierdie bly een liggaam, nê? Dit bly een lyf, een liggaam. Nou party van ons se voete is bietjie vinniger as andersin. Party van ons kan bietjie vinniger hardloop. Party van ons kan bietjie beter sien, soos ek moet 'n bril dra. Party kan musiek bietjie beter hoor as ander mense. So verskil die dele van ons liggame. Dis hoekom ons almal anders is. Ons is almal uniek en ek gaan gou vinnig vir my kollega vra of ons gou vinnig iets hier kan doen. Maar hier is nou so verskriklik baie los goed wat hierso moet gebeur. Kies maar gerus een. Oké. Okay. So. Ons moet net asseblief hierdie sweets en goed net gou in daai sakkie sit of in hierdie sak sit. Want ons gaan nou iets met hierdie tafel gevinnig maak. Ek sal 'n bietjie styk regmaak vir net nou die middagete. Nee? Hy sê dit klink goed. Dan hier stel ek dink dit was 'n skimp. OK. Laat ek my net hier reg kry. En ek kry hierdie kant reg. Is nie nodig nie. OK, daar's ons die net. Oké, okay. So om het regverdig te maak, ek het nou nie 'n muntstuk wat ek nou gaan gooi nie, maar 1 of 2? 2 is meer as 1. 2 is meer as 1. Poor choice, brother. Poor choice. Daar is hy. Geniet hom. Geniet hom. Asai, is mos regverdigheid gekies, nê? Nee? Oh, en hy wen nog steeds, asai. Okay, asai, nog 'n vinnige laaste ronde, hier is nou black ball, so
Okay. So dit het nie gehelp nie. Dankie. Daar's hy. Kom ons gee die dome 'n lekker cheer. Dankie. Okay. Dit was nou nie net om lekker saam te lag en so noodwendig nie, maar dit het 'n doel. Ons het nou gelees van die verskillende liggaamsdele en elkeen met sy eie doelverrig en sommige van ons, soos ek gesê het, sien beter, ander hoor beter, ander hardloop vinniger. Ons is allemaal geseën met verskillende gawes. Met ander woorde, ons het verskillende talente, nê? Party van ons is, ons sukkel met party goed bietjie meer as ander, en ander mense, het lyk of hulle alles net so goed regkry van die begin af. Ons party mense wat in 'n, ek dink, volwassenes, ons allemaal, dink ek, kan hierby bietjie aanklank vind. Miskien het jy al daai kollega of vriend tegekom wat hulle doen net alles reg. Alles is perfek. Top presteerder in dit. Miskien is dit 'n maatjie by die skool wat net altyd die atletiek wen, maar ook goeie punte kry. Party mense lyk net of hulle lewe 'n walk in the park is. Dis soms moeilik en ek dink hierdie preek gaan nie gaan oor jaloesie nie. Ons gaan nou nie praat oor jaloers wees nie. Maar party mense lyk dit of dit net dis net so maklik. Waar kry jy die tyd? Waar kry jy die energie? Is daar het baie plas vir jou 'n spesiale weergawe uitgebring dat jy meer energie het as ek? Want aan die ander kant is daar ook mense en hierdie is die harde realiteit ook. Ons party mense wat dalk voel jy of jy een van hierdie mense is wat eintlik maar dit lyk of hulle 'n swak hand uitgedeel is soos wanneer jy kaarte speel. Alles loop net skeef. Omstandighede hulle het net nie geleenthede gekry nie. En as daar nou 'n motorongeluk iewers moet wees, dan is dit waarskynlik nou hulle. Ek sê dit nou eintlik bietjie harder as wat dit moet oorkom. Maar party mense het regtig net omstandighede werk net nie vir hulle uit nie. Maar hulle het ook baie talente of voordele soos wat ek met die groot span nog steeds verloor het. Party mense word net so moeg want dinge werk net nie uit vir hulle nie. Ek wil vir jou sê of jy in hierdie kategorie val, as jy so mens is, jy doen alles goed. Dis baie bly vir jou. As jy so voel, nê? Jy sukkel dalk met jou punte by die skool. Miskien na 15 jaar het jy nog steeds nie daai verhoging wat jy voel jy regtig verdien nie. Ek wil vir jou sê jy is wie jy is omdat God jou geskaap het soos wat hy jou wil hê. En jou unieke gawes, jou unieke talente wat jou opmaak wie jy is en jou unieke uitdagings. En kom ons noem dit nou tekortkominge. Nou tekortkominge is mos iets wat jy nou nie het nie. So iets wat 'n talent wat ek nie het nie, maar wat iemand hierso byvoorbeeld sal hê, so Reinhard byvoorbeeld sal hê, musiek is 'n goeie voorbeeld. Dis dalk 'n tekortkoming by my. Maar dis ook eintlik nie 'n slegte ding nie, want God het vir Reinhard met daai talent geskep sodat hy iets kan doen hier wat ek nie kan doen nie. Soos die oor wat nie kan ruik nie. Dis nie dat die een minder of meer belangrik as die ander is nie. Dis dat hulle kan saamwerk. Want ons almal sukkel met iets, nê? Ons almal sukkel met verskillende goed en ek gaan net nou ook 'n ander vinnige illustrasie net gebruik om ook iets uit te beeld. Hoe langer jy op hierdie lewe gaan soms, hoe meer uitdagings jy ervaar, hoe meer droewig begin daai prentjie soms ook lyk. Hoe moer word jy? Hoe vinniger word jy afgemat en uitgeput? En dan dink ek aan daai teks, my juk is sag en my las is lig. Ek kan altyd by die Here ook troos vind, maar dit verander ook nie altyd ons geleenthede en goed nie. Ons soms kry jy eenvoudig net die klein spaan. Maar soms werk dit uit met die klein spaan. Fair enough. Ons praat nie oor jaloesie vandag nie. maar dit werk goed vir die illustrasie. Maar in 'n geval, hier is dan 'n volgende opmerking wat ek wil maak.
En hierdie is vir oud en jonk en wie ook al jy is, waar jy jouself in jou lewensfase vind. God het ons gemaak hoe jy is, dis wie jy is. Jy moet jouself leer aanvaar. Nou vir die van julle wat, ek praat nou spesifiek met tieners en so hier ook, maar ek praat met allemaal. Maar vir al as jy tiener is, dan somtijds begin jy deur fases gaan wat, gaan ek nou by die muziek mense begin by die skool klik, gaan ek by die rugby spelers en die netball spelers inskakel, gaan ek miskien die slim kind in die klas wil word. Somtijds kan jy jouself iewers sien, maar God het jou gemaak vir iets anders. Somtijds wil jy die beste rugby speler in die skool wees. En probeer, asseblief probeer, moet nooit, omdat jy nie goed is met iets nie, dit nie probeer nie. Maar, daar is iets anders wat God jou mee geseën het. Jy moet ontdek waarmee jy goed is, en jy moet vir jouself sê, dis wie ek is, en ek gaan alles wat ek probeer doen, die beste manier moontlik doen. Ek gaan alles aanpak met alles wat ek het en alles wat ek is, selfs die goed waarmee ek, kom ons sê dit nou so, selfs die goed waarmee ek regtig sak, die goed waarmee ek nie goed is nie, probeer dit verbeter, probeer daai tekortkominge verbeter. Maar aanvaar jouself ook, dat daar waar jy die rol van die oog is, byvoorbeeld, dit wat jy goed doen, streef dit na. En dan gaan dit nou hierdie brug oorsteek, dat ons weer, dat julle sien hoe het met die tekst verband hou. God het ons geseën met hierdie gawes, en hy het ons ook eintlik geseën met hierdie wat ons dink tekortkominge is, maar hy het ons geseën met dit alles, sodat ons hier kan saamsit, as 'n liggaam in Christus. Nou wat dit beteken, is, ons is allemaal geroep om God te dien, om vir God se kinders ook om te sien, om saam vir God te aanbid, om mekaar te dra en te ondersteun as iemand anders swaar kry. En dis hoekom ons verskil met ons gawes. So leer om jouself te aanvaar en leer om ander te aanvaar en leer dan om mekaar aan te vul. Ek dink die beginpunt van hierdie is eerstens vertroue op die Here en deursigtigheid. Met God. God sien in elk geval wat in jou hart en in jou kop en in jou lewe aangaan. Maar praat met die Here oor jou frustrasie. Praat met God oor, waar kan ek my gawes uitleef in u koninkryk? Hoe kan ek as deel van die liggaam van Christus, want jy is deel van die liggaam van Christus as jy bely dat die Here jou verlosser is, dat Christus die Heer is. Dan is jy deel van die liggaam van Christus. Maar hoe kan ek vat het nou met 'n knippie sout toe, ek het nou sê, maar hoe kan ek 'n funksionele deel van die liggaam van Christus wees? Hoe kan ek regtig aktief soos die oog sien om deel te wees van daai liggaam? Dat ek regtig vir die liggaam al meer en meer en meer en meer beteken. Wat kan ek doen om my gawes te gebruik om ander aan te vul? En ons gaan nou oor die teenoorgestelde ook praat, hoe ander ons kan aanvul. Maar ek wil julle gou vinnig vertel, hierdie sou nie vroeër in die week deel van die preek gewees het nie, maar ek het gisteraand toe 'n nota gemaak en ek het net gevoel dit moet inkom. Gisteraand het ons toe wat is genoem het 'n jam night. Nou dis nou nie konfyt nie, dis musiek. Wat ons hier langs in die saal gehad het, net 'n paar tieners en ons het net gesê, "Right, as jy 'n instrument kan bespeel of as jy kan sing of as jy selfs net daar wil wees, kom ondersteun." En ons het 'n paar pizzas gekry en 'n paar koeldranke en ek was die hele tyd so bewus van hoe dit by hierdie preektema aansluit. Dis hoekom ek sê ek het toegevoel ek wil dit bysit. Want dit was so opvallend die hele tyd wat se gawes die verskillende tieners het. En dan om te sien, jy maar hierso is 'n ou wat eintlik by die klankbord nou eerder help, want hy sê nie, maar hy kan nie 'n instrument bespeel nie, maar sy gawe is klank doen. Ek en Jono op 'n stadium is een van die jeugleiers. Nie een van ons kan dromme speel nie, maar ons dog toe kom ons vat 'n challenge. So elkeen vat 'n dromstok, ons sit langs mekaar, en nou het ek die helfte van die dromstel, en hy daai kant, en het dit nie bad geklink nie, as ek nou eerlik is. Maar dit het ook nie goed geklink nie, so moet my nie hierin sit nie. Maar so het ons, op, achter die dromstel mekaar aangevul,
En so het ons ook, wanneer ons besef het, maar hier skiet ek kort. Hier moet ek weer dalk bietjie terugtreë. Volgende ding, hier kom Philip, en hy gaan net bos op daai dromme, want hy kan, dis, julle ken hom, hy speel gereeld hier met die dromme. Hier speel hy 'n ding wat skrik vir niks. En ek is net weer so bewus van verskillende gawes. Wat kan dit vir die koninkryk beteken as ons ontdek wat ons kan bied vir ander nie? So om het makkeliker te sê julle, vir ons kinders en so ook, as jy goed is met iets, gebruik dit om vir ander mense iets te beteken, want dit beteken vir God iets, as jy vir ander mense help. En, ek wil dan net saam met dit ook sê, want dit is, vir oggend is nie een lang dienst, jy kinderdienst, soos ek sê ook, my aandagspan is kort. Maar, wanneer ons dink aan hierdie hele konsep van die liggaam van Christus wees, dan is daar, dan is daai baie belangrik, dit vorm deel van jou story. En ek het so paar weke gelede een preek gedoen, hierso oor jou getuienis. Wat is jou getuienis na buiten toe? En wat mense lees van jou story, of sien van jou story, as hulle sien hoe jy optree, wat jy doen, dit is deel van jou getuienis. So gebruik jou gawes en jou weer eens tekortkominge in hakies. Gebruik dit wat jy mee goed en sleg is, om hy story so te shape, so te vorm, dat mense iets van Christene sien by jou. Iets van Christus sien by jou, iets van die evangelie. Want baie mense, en hierdie aanhaling het julle seker al baie gehoor, baie mense lees nie hierdie nie. Hulle lees hierdie. Hulle het al 'n Bybel wat hulle iewers gekry het, deur een of ander organisasie by 'n werksding, of iewers in 'n hotelkamer, maar hulle lees hom nie. Hulle lees wat sê ek en jy wat beweer ons gaan weekliks kerk toe. Kom ons kyk wat kan ons doen met ons gawes en ons tekortkominge. Hierdie vat het so mooi saam en ek gaan vooral klem lê op die eerste deel. Ek wil dit net vir julle ook so lees. Voordat ek jou in jou moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Voordat jy gebore is, het ek jou aan my gewy en jou as profeet vir die nasies aangestel. God ken elkeen van ons voordat ons gebore is. En is nie dat hy ons ontmoet het in die moederskoot nie. Hy het ons gemaak. Dis hoe graag hy jou en my hier wil hê. Met ons wat ons dink tekortkominge is. En toe sit hy net so 'n bietjie gawes by. Net dat ons vir mekaar ook kan instaan en help waar ons tekortkom. God het ons gevorm. En in die tekst word ook praat van om gewy te wees, dis, ons is dedicated aan die Here, daai gewy. Hy het ons aan hom dedicated. Ons behoort aan God, ons behoort aan die koninkryk. So kom ons maak moeite met hom. Kom ons maak moeite met mekaar en kom ons wees lief vir mekaar, né? Ek wil dan graag net afsluit vinnig met dit ook en vir julle sê 'n laaste illustrasie. So as almal nog wakker is, great, as almal nog nie wakker is nie. Jy gaan ons nou. Ek het vir julle gesê, ek gaan 'n laaste vinnige illustrasie gebruik om net iets te verduidelik. Nou, met ons tekortkominge, dit wat ons dalk nie meer goed is nie, ons almal wil soveel as moontlik goed eintlik te kan doen in die wêreld, nê? Ons almal wil eintlik alles reg doen en goed doen. As jy perfectionist is, wil jy alles perfek doen. En dit het my laat dink aan gereedskap, aan 'n gereedskaptrommel. Ons almal wil so voorbereid wees. Dat wat ook al die lewe jou toe gooi, gaan jy kan hanteer. Ons almal wil al die gawes hê. En jy wil hê niks moet wegwees nie. Die realiteit is somtyds, en hier is nou, dit kan nou snaaks oorkom, maar op 'n ernstige noot, somtyds is dit regtig, is ons maar voel ons kan eintlik maar net 'n paar goed doen. Hier is maar vir 'n paar verskillende groottes skroewe. Somtyds voel jy maar jy kan eintlik maar net die doen. En hierso is vir my die mooiste illustrasie of die mooiste deel van hierdie illustrasie dan nou. As ek nou hier kan inkom. As ons mekaar help met ons verskillende gawes,
Dan kan ons so kussie opbou. Hier is nie eers 'n hele rol kleefband nie, duktape nie. Maar waar ons dit gaan nodig hê, iemand kan instaan. Jy kan dalk dit wees. Waar daar miskien 'n kabel se rubber afgehaal moet word, insulation. Miskien 'n gebruikte wire stripper. Weet jy wat jy dit in Afrikaans noem nie? Miskien kan jy dit wees. En hierso sal krapmerke op en hierdie tang het al die wêreld gesien, hy sal bietjie geroes. Maar so soos ons hierdie lewe gaan met ons roes en met ons halwe rol, so kan ons saam 'n groot projek aanpak. Niemand van ons gaan alles alleen kan doen nie. Ons is hier om ons gawes en ons tekortkominge te gebruik om saam die koninkryk uit te bou. So as jy alles vergeet het vandag, onthou asseblief die gereedskaptrommel. Ons bou eerder maar oor tyd 'n lekker stelletjie op saam. Hierdie is baie meer waardevol om so 'n kerk te wees as om alleen dit te wees. En daarmee wil ek dan vir ons afsluit en ja, as ek nou hierbo kan kom. Daarmee wil ek vir ons afsluit en vir julle sê amen. Ons doen gewoonlik 'n gebed na die boodskap, maar dis 'n familiediens. Ek wil vir julle uitnooi. Julle gaan nou as individue saam bid. So as jy nie bloedfamilie by jou het nie, trek iemand nader. As jy regtig op jou eie wil bid, is dit ook reg. Maar kom ons doen ons gee so 'n minuut of twee vir dit en ek gaan luister wanneer dit al hoe stiller raak, so jammer vir die persone wat nou aanlyn inkyk en dan sal ek vir ons 'n gebed saam doen. So kry die persoon naby jou, kry miskien jou gesin of wie ook al en kom ons bid oor vandag se boodskap en ons vra die Here om ons te gebruik. Om ons gawes te gebruik om mekaar te help. Kom ons bid saam. Ja, liewe Here. Dankie dat U by ons is in die erediens en dat U nog by ons gaan wees ook vorentoe. Ons weet U is lief vir ons. U is so lief vir ons dat U ons gemaak het. Ons vra dat U ons as families sal seën, bloed of nou nie. Seën ons asseblief as families in U, as familie in Christus, as liggaam van Christus. Dankie dat ons weet ons het soms bietjie wat ons dink tekortkominge is. Dankie daarvoor, want dis 'n geleentheid vir iemand om hulle gawe te gebruik om my te help. En Here, help my dat ek mense daai geleentheid sal gee. Here, maak my oë ook asseblief oop, ons almal se oë oop dat ons ook ons gawes, ons talente sal gebruik om daar vir ander te wees. Liewe Jesus, ons vra dit alles in die groote naam van God. Dankie Heilige Gees dat U Ons is. Amen.